Openbaring 21 verse 5 tot 14. Dis die verhaal van die nuwe stad Jerusalem. God wat die nuwe stad uit die hemel laat neerdaal. En dan beskryf Johannes hoe pragtig hy dit beleef. Hierdie gedeelte begin egter met hierdie woorde: Kyk, ek maak alles nuut. Kyk, ek maak alles nuut. As ek rondom my kyk, sien ek soveel stikkend. Ek sien soveel verval. Ek sien stikkend in mense se lewens. Ek sien verlorenheid. Jesus het beloof hy kom alles nuut maak. Nie net die stad nie, hy kom alles nuut maak. Hy kan ons harte ook nuut maak. Hy kan ons dorpe en stede nuut maak. Hy kan ons land nuut maak. God kan. Ons moet hom net vra. Jesus het gesê, vra en vir julle sal gegee word. Julle kry nie, want julle vra nie. Kom ons gaan vandag na die Here toe en sê, Here, kom maak nuut. Kom maak my eerste nuut. Kom maak my gesin nuut. Kom maak my familie nuut. Kom maak my vriende nuut, my kollegas. Kom maak my dorp, my kerk, my stad. Kom maak my land, ons wêreld, kom maak dit nuut, Here. Want net U, net God kan verander. Niemand anders nie.